Goeiedag broers en susters. Ek groet julle weer in die mooi naam van Jesus. Ek my laaste boodskap vir die maand vir die vrouens. Ek wil graag met julle deel. Ek wil 'n paar verse eers lees vir sterk vroue van geloof. Spreuke 31 vers 25 sê: sterkte en eer is haar kleed en sy lag oor die dag wat kom. Psalm 46 vers 5 sê: en salig is sy wat geglo het, want die dinge wat deur die Here aan haar gesê is, sal vervul word. Filippense 4 vers 13 sê: ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. 2 Timoteus 1 vers 7 sê: want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. En dan Spreuke 31 vers 30: die bevalligheid is bedrog en die skoonheid is nietigheid. 'n Vrou wat die Here vrees, sy moet geprys word. Ek gaan jou 5 maniere gee om hierdie Bybelverse toe te pas. Omhels jou identiteit in Christus. Onthou dat jou waarde kom van jou identiteit as 'n dogter van God, nie van die omstandighede of die opinies van ander nie. Kweek 'n gees van moed. Wanneer jy voor uitdagings of vrese te staan kom, wend jy tot hierdie verse vir bemoediging en krag. Vertrou op God se teenwoordigheid en krag. Soek wysheid uit God se woord, maar maak die studie van die Bybel 'n gereelde deel van jou roetine. Versamel wysheid en leiding vir elke area van jou lewe. Omring jouself met ander vroue van geloof. Bou verhoudings met ander sterk getroue vroue wat jou kan bemoedig, ondersteun en uitdaag in jou wandel met God. Gebruik jou sterk punte om ander te dien. Soek geleenthede om jou unieke gawes, talente en ondervindings te gebruik om ander te seën en God se koninkryk te bevorder. As vroue van geloof het julle toegang tot 'n ongelooflike bron van krag, moed en wysheid deur jou verhouding met God. Deur hierdie bemagtigende Bybelverse te bestudeer en toe te pas, kan julle 'n diep, blywende geloof kweek wat julle deur elke seisoen van die lewe onderhou. Onthou, God het jou doelgerig geskep en toegerus met alles wat jy nodig het om sy roeping op jou lewe te vervul. Vertrou op sy liefde, steun op sy krag en stap uit in geloof met die wete dat hy elke tree van die pad by jou is. Hoe kan Bybelverse om vrees te oorwin ook krag en moed vir vroue van geloof verskaf? Bybelverse om vrees te oorwin dien as kragtige herinneringe aan geloof en weerkragtigheid. Deur hierdie leerstellings te omhels, vind vroue van geloof die krag en moed om die lewe se uitdagings die hoof te bied. Die wysheid wat in hierdie geskrifte omvat word, stel julle in staat om verby onsekerheid te stoot en 'n dieper vertroue in God se beloftes te bevorder. Broer en suster, ek hoop julle het 'n geseënde dag. Bid vir julle. Gaan in vrede en bewys liefde teenoor mekaar. In Jesus naam. Amen.